Hallo allemaal, welkom hier. Dank je dat je die video kijkt. Ik wil graag voor jullie die september video wijs of die september album. Na baie geswoeg en gesweet het, ek kom uiteindelijk klaar. Ik weet niet eindelijk waarmee het ek gesikkel die maand nie. Dit was maar die lewe wat, die rechte lewe wat in my craft wereld ingedwong het. Ek wil eerstens vir julle wijs, as jy kyk na die punch wat ek gebruik het hier, het ek vir my blinkerkie aangesit, en dit was met Dalase craft, glitter craft paint, as jylle sou belangstel om dit te doen, anders kan jy gewone glitter opgooi, eindelijk om gom en dan glitter opgooi en het net afvee. Hier het ek bietjie bling gebruik, dit is nie eindelijk in my aard om bling te gebruik nie, maar ja, ek het gebruik. Ek het geen blomme in hom gesit nie. Ek sal vir julle sê hoekom, omdat die rest van die papiere is verskriklik mooi, so hy het nie eindelijk blomme gekort nie. Ek het dit uitgesny, dit is hier, en ek het my eie blommiekies toe nou gekry ook, die kleinkies, en dan nou hierdie ook, maar hy het genoeg blomme van hom eie, om jy julle albe mooi te maak. So, kom ons gaan nou, laat sy een toe. Hier het ek een pakket in, een lekker groot pakket, ek het nou net die bloem hier in. Wat jy dan nou ook jou cirkel net half plak, en een 4x6 foto hier kan inkry. Aan hierdie kant, maak hy so oop, oe, dan het ek nou nie, ek het regtig nie gesien, ek nie patroonpapier in nie. Ek sal insit. Dan het ek dit absoluut herhaal oral waar ek gewerk het. Soos hier. Ek praat van die bling. Bladsy 2 is 'n pakket. En nog 'n pakket met dan nou tags in. Ek kan net sien. En hy het een flap wat oopmaak, en hier het ek ook vergeet, want soos julle kan sien, hier die craft gom hier vastgeplak, so ek het nie geweet, ek het een bladsy daar nie, dit gaan ek ook doen voor volgende week, of voor ons hierdie album doen. Die product wat ek gebruik het, was Café Bloom van Penelope D. So ek gaan dit wys, en dan nou ook, ek het gesê dat ek handgemaakte closures gaan gebruik, julle maar dit wou net nie vir my werk nie. Ek gaan vir julle wys wat ek gedoen het, en ek het dit met soveel liefde gedoen en vastgesit, maar eventueel het ek anders besluit daar oor. Ek het sulke closures gehad met natuurlijke een charm aan die een kant, maar dit het nie vir my gewerk nie. As jy wil, kan ek vir jou die maates van het gee, en dan kan jy dit met liefde insit. Dit was maar net een 1,5 duim papierkie wat ek kraafpapier wat ek gebruik het met een punch. Toe het ek nou weer teruggegaan na die magnete toe. So, dit het nie vir my gewerk op hierdie papier nie. Maar smaak verskil, jy mag dit al daarvan hou, ek weet nie. Volgende bladsy is 'n pocket op 'n flap, wat dan oopmaak. Hier maak hy ook oop, soos 'n boekie. Dan het jy 2 pockets, lekker diep pockets moet ek sê, hy is die hele lengte hier. Volgende bladsy het een flap aan met een pocket, waar ek ook dan nou een punch gebruik het om een ovaal stuk in te sny. Ek wil nie sê ek was spyt daar oor nie, maar ek het gister hierdie
bladsy en hierdie bladsy by Sonet gedoen en toe besef ek maar ek het nie transparant nie. So toe plak ek net gewone papier in. Jy kan 'n transparant insit en sou jy dan nou wou iets in jou pocket sit, sou dit deurskyn. Dieselfde hier, dan sou hy deurgeskyn nie. Maar soos julle kan sien, het ek dit toe nie gedoen nie. Hierdie het twee flappe wat op en af gaan. Links, hierdie is net 'n blote pocket. Volgende bladsy het 'n flap en dan het hy 'n groot uitskop corsetina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 plekke vir foto's. Hier het ek spesifiek nie foto's opgesit nie, papier opgesit nie, omdat jy foto's hier kan plak. Jy het nie nodig om enigszins aan jou patroonpapier te raak hier. O, hier het ek net gebruik om die gom aan te sit. Ek kon net een dingetje of twee kry, net om vir julle te wys. Hier is ook een pocket, een skuins pocket, hier het ek een takspot, wat jy ook kan gebruik vir foto's, lekker 4x6, dieselfde hier, ek het my patroon laat deurloop, en dan nou ook aan hierdie kant, lyk hy ook so corsetina. Weer een pocket daar, en dan nou ook hier weer een takspot vir foto's. Goed. Volgende bladsy, lyk so. Maak oop, hier is een flap, nog een flap, een opflap en een afflap. So julle kan sien, baie plek vir baie foto's. Die volgende bladsy is een flap met een pocket vir tekst, dieselfde hier. Jy kan lekker baie foto's sit. En hy is groot genoeg vir, as ek het nou nie mis, het nie 4x6 foto's. En dan die laaste bladsy is 'n waterval, wat jy dan nou trek. Like so. En ek het net die eerste twee bladsye versier. En toe dink ek, ek is besig om oogriet oog. Ek is nou besig om droog te maak, want ek kan die papier op ander plekke gebruik. En dan die agterkant het ek die tags gevat en 'n pocket van dit gemaak, soos julle kan sien. Ek het nogal gedink om van hierdie ook dan 'n tags te maak, met ietsie tussenin. En dit is my album. Aan die kant achter het ek nog niks gedoen nie, en so lyk hy. Die cutting guide is beskikbaar, as jy hom wil hê, en ek het hier een spine gemaakt, soos wat ek het hom verlede jaar al gewys, die binding systeem, maar ons het hom voorverlede maand, of die maand voor dit gebruik, en hy werk eintlik perfek, want jou bladsye lê lekker plat. So, dit is die album vir die maand van September, en ons gaan hom begin die 5de September, die aand van die 5de September, DV. Volgende week maak ons die verte mini-album, en dan sal ek vir julle sien. Mooi loop, tot de volgende keer. Bye bye.